Ek gaan ongelooflike asemrowende awesome, Afrikaans gebruik nou. Ek geneem taal meng nie. Um, ek weet een van die ander omroepers het vroeër die woord awesome gebruik. Dis so minus 3 punte. Ehm um, want professor Irma Elof is saam met ons en ook die voorsitter van die Raad van die Suid-Afrikaanse Akademie vir Wetenskap en Kuns. Ehm um, oor internasionale moedertaaldag. Baie welkom prof. Baie dankie vroeg in die oggend. Wat is wat is prof se gunsteling Afrikaanse woord? Kom ons begin sommer met daai. Lekker natuurlik. O, lekker. Ja. <laughs> Sjoe. Dit is lekker ek... natuurlik met 'n koppelteek. Nee nee net, nee. nee, oor, oor, nee oor, oor, lekker, oor, lekker lekker. Ja. <laughs> <laughs> net net vir ons nou, ek het nou deur die CV gegaan. Dis uh, is 'n enorme CV. Ehm um, ongelooflik, maar net 'n bietjie agtergrond van prof self. Waar het ons begin die akademie ehm um, en net waar wa prof tans is? Ek het suls op die Raad van die Akademie so die afgelope 10 jaar mm. en ek vir, kan myself baie lekker vereenselwig met die werk van die Akademie, dis 'n organisasie wat al meer as 100 jaar oud is. Mm. En ek dink hulle het wonderlike werk gedoen vir die bevordering van Afrikaans binne die wetenskappe, maar ook binne die kunste in Suid-Afrika. So dit is 'n lekker dinamiese veld om mm. binne te om om te. En veral soos ek die Hertzogprys beult, ek het ja. groot geword met dit. Dit is nie mens besef ja. nie hoe oud hierdie organisasie nie. En um, ja. hoe en dan in die Akademie, ehm um, waar daai liefde begin. Ek is by die Universiteit van Pretoria as 'n professor in opvorderende sielkunde. Ek het maar altyd 'n aanklank gehad vir die wêreld van die universiteit want dit is 'n wêreld met studente en dit is 'n wêreld waar ons kan lees en dink en skryf en allerlei idees probeer verkwansel aan ons studente en dan kan hulle dit uitmekaar uittrek en ons kan weer bietjie verder dink daaroor. Mm. As mens nou die woord moedertaal sê, dan is dit dis amper soos grond. Afrikaans in grond is een in dieselfde ding ons het nou ver oggend oor grond gepraat, maar daardie mens is gewellig uh, emosioneel sentimenteel oor mm. oor taal. Al, dit dis al vir die laaste 20 jaar 'n geweldige kwessie in ons land mm. maar iets soos moedertaal hoekom is dit so belangrik net 'n vinnige miskien 'n definisie um, en mm. ek wil baie graag oor ouderdomme gesels in terme van skool uh, mm. jy weet en wanneer wanne is dit die belangrikste maar kom ons begin die woord moedertaal ek dink dit is belangrik om te besef dat moedertaaldag vandag nie net in Suid-Afrika is nie dis letterlik mm. wêreldwyd dat dit gevier word en as ons nou kyk op die sosiale media dis Oor die hele wêreld wat mense tweets uitstuur en sê my moedertaal, my moedertaal. Moedertaal is ma, dis 'n moeilike ding om te definieer want ons het baie tweetalige houdings, meertaalige houdings. Dis maar die taal wat jy daai toe jy daai eerste soentjies gekry het, hoe jou knieë en nerve afgeval het en ehm um, jou alfabet geleer het. Dis die taal waarin jy begin leer en begin konseptualiseer het wat jy moeder taal is. Mm, en dan en dan ook nou moeder taal onderrig is dadelik mense mm. en veral met met skole. Ehm um, ons gaan nou daarop praat. <laughs> ons praat so vinnig moeder taal uh en die groot vraag bly, hoe lank moet 'n kind in Afrikaans skool gaan? Uh is dit or, is dit orait? Is dit aanvaarbaar <laughs> dat <laughs> jy kind so net in 'n Engelse skool toe gaan en in Engels swaai. Daai daai jyle studeer. Wat <laughs> jyle argument. Hoe langer, hoe beter. Is, is dit? Ja, die navoersing wijst dat um, elke, letterlijk elke schooljaar... ...wat dan nog in de moedertaal geleerd wordt... ...is voordelig voor het kindse leer op die lang termijn. Um, Andere ander talen kan natuurlijk ook aangeleerd worden... ...maar de beste manier om dit te doen is om het als een vak te leren. Zoals so als bijvoorbeeld een nodigheid is om Engels aan te leren... ...leer het als een vak. Ik denk dat er een beetje verwarring op dit ogenblik... Um, ...rondom um, talen aanleer... en leer in 'n taal. Mm. Ons moet 'n bietjie daai onderskeid tref en wanneer is dit 'n voertaal en wanneer is dit 'n taal wat ons graag wil leer? Ja, dis 'n goeie argument. Die die mense wat nou sê, weet hulle studeer nou medies of hulle studeer vir 'n prokureur mm. en ons weet hoeveel van ons mense gaan almal nou in, internasionaal en dit mm. gaan 'n Fransman gaan na Amerika toe. Mm. Ons gaan Frankryk, ons gaan na Amerika toe, ons gaan Engeland toe, gaan Australië toe. Nou het jy vir 7 jaar Afrikaans medies geswat en mm. ewesliks die terminologie wil dit om iets anderste. Ek mm -hmm. weet die dokters praat so in Afrikaans so dik ding nou met die hele ding oor vertaal Engels toe om iets wat ek kan doen. As as mense met daai argument kom, wat is wat is se balans daar? Die vestiging van konsepte en abstrakte denke in jou moedertaal is die beste. As jy dit in daai een taal leer, en dan is die vertaling later is relatief maklik. En ek dink daar's etlike, wel nie etlike nie, daar's letterlik honderde en duisende voorbeelde van mense wat daai professionele sukses behaal het deur in hulle moedertaal te leer, professioneel opgeleid te word en dan internasionaal kompetent te wees. Wat sê sies die grootste uitdaging en ek dink jy sou dalk daarmee kan vereenswelwig wanneer jy spesialiseer in 'n spesifieke vakgebied wat tot aan betref, maar daar word dalk van jou verwag om jou teese of jou skripsie in 'n an ander taal te doen. Dis dis baie dit kan baie moeilik wees, maar weereens dit dit um, navorsing wys dat wanneer jou jou een taal waarin jy leer goed gevestig is, dan is die vertaling na ander tale toe relatief maklik. Daar's baie leer materiaal beskikbaar wêreldwyd um, in al die vakgebiede en die vertalingsgedeelte daarvan is relatief maklik. Mm. En ek, as jy jouself met weet hoe sê kinders die uitdaging as jy nou in Engels en Afrikaans huis groot word en ek het nou dit gesien met familie ehm um, jy weet die eerste kind het het, het iets gepraat dat ek nie eens geweet het nie dis so 'n vermenging gewees um, en ek wat mense gesê het met beregdig op een probeer fokus jy mm. weet al sien nou met die paas Engels uh dat hy dat hy ook probeer om met die kind Afrikaans te praat. Maar mm. nou praat die pa Engels in en die ma. Is is dit iets wat baie verwarrend kan wees vir vir jong kinders. Ek dink 'n veeltaalige huishoudgesin kan baie verrykend wees vir kinders en vir hulle leer. Ehm um, wat wat nie moet gebeur nie is dit ja, sommige gesinne kies om een taal te te praat en hy so vir Afrikaans of Engels of Setswana is ehm um, maar wat jy wel moet doen is om die taal aan 'n persoon te koppel. So as dit ma is wat Afrikaans praat of pa is wat Afrikaans praat, bry, bly by daai koppeling. Hmm. Want ons ons het gesien by kinders is maklik vir hulle om verwar te raak as 'n ouer die, die heeltyd tale wissel. So hou dit maar. Wat sê so, jy sê ook jy advies miskien gee dat die mense jou sinne in een taal voltooi hmm. en ja. nie rondspring tussen die taal ja. in 'n sin nie, want dan raak dit meer vermenging. De, ja definitief. Ja. Nou sien ek hierdie die UNESCO die betrokkeheid met sustainable development goals. Ja. Um, Wat is bedoel hulle betrokke nou? Dan dink ek op die kop internasionale vlak. Ja, dit is vir my baie interessant wat ek is in 'n ander hodanigheid is ook ook betrokke by UNESCO ehm um, in binne die onderwyssektor. Mm. En daar het hulle heeltemal ander debatte as hier by ons in plaaslik in Suid-Afrika, want daar gaan dit oor die beskerming van taaldiversiteit in die wêreld. Ehm mm. um, want die kennisbasisse wat in verskillende tale in die wêreld ontwikkel oor tyd is is so ryk en so belangrik vir 'n diverse wêreld. So ja, by UNESCO is moedertaal is is absoluut van kardinale belang. Aangesien dit internasionale moedertaaldag is en ons is Afrikaans al vermeng ons hom so nou en dan 'n bietjie met met 'n geval soos nou met UNESCO waar jy sê hulle kyk oor die algemeen na moedertaal. Is dit net Afrikaans wat wat so ek wil amper sê sukkel en soveel uitdagings het wanneer dit kom by om die taal te behou of kry dalk 'n beter perspektief wanneer jy kyk na ander moedertale ook. O oh nee, mes kry definitief 'n wyer perspektief en dit is ek dink dis 'n bietjie van 'n troos om te sien dat daar tale wêreldwyd is. Ek het net vergonig geleer gelees oor 'n taal in Paraguay wat in die politieke kringe word almal gedwing om 'n sekome Spans te praat, maar dan is ek dink is Guarani is die taal daar, ehm um, wat onder onderdruk was al vir 'n verskeie dekades. Ehm um, en, en en dit is verstelend om te weet dat 'n uh, tale wêreldwyd voor verskillende uitdagings te staan kom, maar dat daar wonderlike werk gedoen word om die taal te behou, om dit uit te bou, binne die wetenskap, binne die kunsste, maar ook binne die publieke lewe. Aangesien ons vanoggend nou so skerts en gesels oor suiwer Afrikaans jo, of wanneer ons stalle meng. <laughs> Ek wil weet. <laughs> baie dankie, baie dankie. Ek wil weet, uh, sommige mense is bekommerd wanneer 'n mens byvoorbeeld kyk na iets soos suiwer Afrikaans en die taal wat wat gereeld basies vermeng word met Engelse woorde wat wat sommer net ingegooi word in die gesprek. So sien jy nou. Dink jy Afrikaans is 'n taal wat ooit sal uitsterf en dat mense basies die nuwe manier soos wat Henry nou daarna verwys sal sal aanvaar en, en aanneem en dit is maar hoe dit gepraat gaan word in die toekoms. Ik denk Afrikaans is een van de prachtigste taalstories in de wereld op het ogenblik. Het is een baie robuuste taal. Mm. En het, het, het ontwikkelt niet nie binnen één sector. Nie. Het um, ontwikkelt in ons publieke leven. Mensen praten actief. die kunstfeest is bezig om te floreeren. die literatuur. Ik ben niet pessimist. Ik nie. denk wel dat Afrikaans bepaalde bedreigingen ziet, Vooral op het ogenblik. Um, maar ik denk ook dat er prachtige, positieve, constructieve initiatieven zijn om meteen te staan. Mm. En hoewel dit baie slegte nuus, dis ook om dit baie belangrik is dat ons aanhou um, Afrikaans praat. Uh, dit is interessant dat hulle sê elke 14 dae sterf daar taal uit mm. en dat uh, daar die helfte van die oorblywende 7000 uh, tale sal oorbly aan die einde van um, hierdie era, weet jy, hierdie 100 jaar. Ja. Kan jy dit nog glo? Mm. 14 dae. Nou praat nie meer met hom nie, dis sy laaste ou. Want mm. gaan jy net so tot sien. Sy laaste <laughs> <laughs> woordjie uitpraat, so, so skryf boeke skryfletjies mm. mm. gaan studeer weet wie's trots op Afrikaans voormoer baie dankie prof dit was heerlik dis 'n plesier